Ons is sterk besig om na die einde van die jaar toe te beweeg en hoeveel van ons kan sê ons gaan 'n lekker Desember hê? Want die finansies is daar. Nou as jy daai ouer is wat so sê, maar jy weet hier in jou hart gaan daar nie 'n lekker Desember wees nie. Ek weet hoe dit voel. Ek self was al daar gewees. Ek is 'n mamma van 2 en ek werk voltyds. Maar onthou net een ding. Jy kry dalk 'n bonus die einde van die jaar. Maar gaan dit vir jou hou die hele jaar wat voor lê? Dit gaan nie. So as jy wil weet hoe ek as 'n mamma van 2 en 'n voltydse juffrou 'n aanlyn besigheid bestuur terwyl ek elke dag by my voltydse werk is, kom net vir my bonus en ek stuur vir jou daai details.